Verklaar die belofte totdat dit manifesteer. Job 22 vers 28. Besluit jy iets, dan kom dit tot stand en oor jou paaie skyn 'n lig. Dis 'n verstommende vers, né? Die Here beloof dat wat jy in geloof verklaar sal gebeur. En jou herhalende stem word 'n konstruksieterrein vir sy beloftes. Herhaling is in gebed is nie smeek nie. Dis ook nie ongeloof soos baie mense vir jou wil sê nie. Maar wanneer herhaling in gebed in geloof gewortel is, bou dit. Is dit 'n bouproses. Elke keer as jy die Here se woord met geloofsvrymoedigheid spreek, hamer jy nog 'n spyker in, lê nog 'n baksteen, lê nog 'n fundamentsteen. Ons het die hemelse bevestiging. Jou stem is die blou druk en geloof is die bouer. Die koninkryk manifesteer nie deur stille hoop nie. Dit manifesteer deur gesproke gesag. Sommige gelowiges gee moed op nadat hulle die belofte een of twee keer gesê het, want hulle veronderstel vertraging beteken nee. Maar geloof hou aan om vrymoedig te verklaar, hou aan om die toekoms te bou, totdat dit ooreenstem met die woord van die Here. So wanneer jy genesing verklaar, begin jy bou aan genesing. Wanneer jy guns verklaar, begin jy bou aan guns. Wanneer jy 'n deurbraak verklaar, begin jy bou aan 'n deurbraak. Dan begin daai deurbraak gebeur. Elke verklaring is 'n geestelike skepingsdaad. Net soos die Here die wêreld tot stand gebring het, nooi hy jou om jou wêreld in lyn met syne te praat. Hou op om te wonder wanneer dit sal gebeur. Begin besluit dat dit reeds gebeur. Dis 'n bouproses en jou woorde is die stene. Jou wonderwerk is dalk nie onmiddellik nie, maar jou verklaringe maak dit onvermydelik. Die droë grond bly nie droog wanneer die reën van die Here se woord voortdurend daaroor gepraat word nie. Hou aan bou, hou aan om te verklaar, hou aan profeteer, want herhaling in die gees gaan nie daaroor om harder te probeer nie, dit gaan daaroor om dieper te vertrou. Vader, ek sal nie terugstaan nie, ek sal nie opgee nie. Ek sal u beloftes spreek totdat dit in my lewe manifesteer. Ek verklaar genesing, ek verklaar guns, ek verklaar deurbraak, ek verklaar herstel. Elke woord wat ek in geloof praat, bou iets ewigs. Ek sal nie toelaat dat stilte my ooreenkoms met gebrek is nie. Ek praat oorvloed, voorsiening en krag in elke droë plek. Laat lig op my pad skyn terwyl ek u woord verklaar. Ek verwag die resultate omdat u dit beloof het in die naam van Jesus.